hierdie week op Suidooster. Evenal moet ek hom sleep, sal ons hom kerk toe vat. Dis nie so eenvoudig nie. Wens, daar was iets wat ek kon doen om die burden ligter te maak. Ek sê, drank of... Of wat? Ek het die potel in die... Ons het 'n probleem. Carlo is siek. So ek was reg. Die meis kreep altyd terug na sy huis. Ek het jy moes een beetje gesels. Nee, ek dink ons gaan one way en gooi ons mee met die kerkboel. Weet nie meer waar ek inpas in jou leven nie. Hop, hop, of ons breek die deur af. Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.